en strikkies in my hare. Hallo Lily. Yes Lily, onthou jy die ander dag toe ons gepraat het, ek jy ons vertel van die keer toe ek oor die rooi lig gery het, nê? Onthou jy? Maar onthou jy, ek het ook vir myself gesê ek moet nou 'n bietjie dink wat ek doen. Ek kan nie net doen wat ek wil doen nie. Ek moet hom stop by die rooi lig, nê? Onthou jy dit? En dat ek moet luister vir die GPS of onthou jy dit nie? Lily. Hallo Lily. Lily, kan jy my hoor? Hallo Lily, hoe gaan het met jou? Goed, wat maak oomie? Yes, ek het jou nou die mooiste story probeer vertel. Wat is die story oom? Van dat ek nie meer oor die rooi lig ry nie. Haai oom, nooit maar, nie. Ja, ek probeer regtig, maar jy het nie 'n woord gehoor wat ek vir jou gesê het nie. Haai, skuis oom Jezet. Waarmee is jy besig? Ek kyk hoe mooi is ek oom. Ag, Lily, jy is daar mooi, nee, maar... Ja, baie oom. Maar is dit nodig om so lank in die spieël te kyk? Maar weet jy watter dag is dit, Lily? Ja, oom, maandag. Nee, jy is verkeerd hoor, dis donderdag. Nee, oom. Ja, dis regtig, regtig donderdag. Dis nog net een slaapie, dan is dit naweek. Oom, maar ek het gister skool gehad. Maar dit lyk nie vir my of jy by die skool was nie. Maar waar is oom nou vir my sê, ek was vir 4 daggies voor die spieël. Dit wil vir my so voorkom. Maar Lily, ek onthou jy het vertel van 'n maatjie se partytjie. Het jy dit ook gemis? Ek dink jy het hom heeltemal gemis. Nou wat nou hoor? Nee, nou moet jy eers vir my vertel, hoekom kyk jy net in die spieël? Het jy vergeet daar's 'n wêreld hier buite? Ek weet nie oom, dit het gevoel of die spieël my insluk oom. Maar wat het jy gesien in die spieël, Lily? Myself oom. En niks anderster nie. Nee oom. Het jy net oor jouself gedink vir 3 dae lank? Dit is eintlik verskriklik. Ek kan nie dink dat ek al ooit so lank in 'n spieël gekyk het nie. Oom, maar dis baie erg. Wat, dat ek so kort in 'n spieël gekyk het? Nee, oom, dat ek die hele tyd net aan myself gedink het. Ja, mens moet daar aan ander mense ook dink, nê? Nee? Oom, ek het nie een keer my GPS gelees nie. Regtig, Lily? Nee, oom, ek het net die hele tyd vir myself gekyk. Ah, en ons het mos nou gesê ons moet onthou om in die Bybel te lees, nê? Nee? Ek dink so, maar weet jy wat is wonderlik as jy nou weer die Bybel gaan lees, Lily? Ja, oom. Jy hoef nie eens sleg te voel daaroor nie. Regtig, oom? Ja, Jesus gaan nie kwaad wees vir jou omdat jy net bietjie aan jouself gedink het nie. Ja, oom. Maar dit laat my dink aan party maatjies wat die hele tyd so op hulle selfone ook so sit, oom. Want dis ook net ek en die selfoon en dan is Jesus nêrens nie. Ja, maar al wat belangrik is ons moet net besef dat ons nie net aan onsself kan dink of net op ons selfone kan speel of net voor die televisie kan wees nie of net in die spieël kan kyk. Ons moet daarom kyk hoe lyk dit buite ook. Ja, oom, want nou het ek nie een keer geswaai op die swaai wat my pa vir my gebou het vir 4 dae nie, oom. Ai, ek kan dink jy is opgewonde om weer te gaan swaai, nê? Ja, oom. Oom, maar weet oom wat? Wat, Lily? Dit laat my nou dink aan 'n storie wat my oupa een keer vir my vertel het. Regtig? Ja. Vertel vir my die storie. My oupa het vertel dat ons almal op ons harte het ons 'n stoeltjie. OK. En dit is amper soos 'n troon, so asof ek 'n prinses is. Wow. Ja, en toe sê my oupa, as ons gebore word, dan dink ons daai stoel is ons sin. OK. En toe sê hy vir my en my boetie, ons moet, ek het vir my smys ook dit gesê, oom. OK. En toe sê hy, ons sit op daai stoel. Nee? Ja. En dan as ons groter word en as ons klein is, dan bid ons mamas en papas vir ons. So dan is dit nie so erg nie, maar as ons groot is en ons kan self dink, nee, dan moet ons daai stoel se plekkie vir Jesus gee. Wat is eintlik 'n dis 'n mooi beeld om te gebruik, nee? Ja, oom. En dan weet oom waar moet ek dan sit? Op die grond. Ja, by sy voete, oom. Wat is eintlik slim, nee? Ja, want soos met ons by ons oumas en oupas op die stoel sit of as hulle op die
sit en ons sit op die grond en sy vertel vir ons 'n storie. Dit is hoe Jesus en God met ons het as ons klein en groot is, want hy wil vir ons stories vertel deur sy GPS en hy wil hê ons moet vir hom luister. En as ons so by sy voete sit, dan hoor ons die beste sê my oupa. Ek jou oupa was ook baie slim geweest, né? Ja oom, hy sê hy het wysheid. Dat ek dink hy het nogal baie wysheid. Maar ek hou nogal baie van daai beeld, maar Lily, hoe gaan jy nou, hoe gaan jy nou onthou as jy nou weer in die spieël kyk om nie op jou eie stoel te gaan sit in jou hartjie nie, maar dat Jesus op jou stoeltjie gaan sit? Nee, ek is nie so slim nie, oom. Weet jy wat moet jy onthou, Lily? Wat oom? Jy is mos jou ma se kind, né? Ja, oom. En hulle is lief vir jou, né? Ja. En hulle wil ons net die beste vir jou hê, né? Ja, oom. Nou in die Bybel in 1 Johannes 3 lees ons dat ons ook God se kinders is. Ja. En dit beteken ons hy wil ook die beste vir ons hê. Ja, soos ons pappas wil. Soos ons pappas wil. So net soos wat jou pappa en mamma iewerster vir jou gaan sê as jy so lank in die spieël kyk, Lily, moenie so die hele tyd in die spieël kyk nie. So sê God vir ons in die Bybel ook. Ons moet mooi kyk na onsself, maar ons moet mooi kyk na ons maatjies en ons moet mooi luister vir hom. So as ek weer in die spieël kyk, dan moet ek elke keer onthou, ek is nie die spieël se kind nie, ek is Jesus se kind en my ma en pa se kind en ek moet na al die ander goedjies ook kyk. Jy moet dit is presies wat jy moet onthou. Nie net na myself nie. Nee, jy kan nie net na jouself kyk nie. Jy moet regtig, jy moet dink aan jouself, maar jy moet ook dink aan die mense rondom jou. Dis baie goed. Oom, dankie dat oom my kom red uit van die spieël. Ag, ek is bly ek kon jou help, Lily. Ek hoop jy gaan 'n lekker naweek hê, hoor? Kan ek en oom nou 'n partytjie hou iewers, oom? Ek dink ons moet. Want ek het nou my partytjie gemis. Kan oom se vrou lekker koek bak? Ek sal vir sy sê moet bietjie koek bak. Great, maar ek hou van asseblief 'n sjokoladekoek, oom. Maar ek hou van 'n vanillakoek. Oom, kan ons helfte-helfte gaan, oom? Ek sal vir Carla sê ons moet helfte-helfte gaan. Fantasties. Dan sal ek by oom hulle kom kuier. En dan gaan ons lekker dans, né? Fantasties. Blief nou 'n liedjie sing dat ek beter voel, oom. Ja, Lily, en as jy nou as ons nou 'n liedjie gesing het, nê, dan moet jy onthou jy kan nie net aan jouself dink nie, nê? Jy moet aan die ander mense om jou ook dink. Ek gaan, oom, ek gaan nie net aan myself dink nie en ek gaan die GPS lees sodat ek die Bybel kan hoor en God se woord kan leer. Dis wonderlik, Lily. Ek hoop jy geniet die liedjie en ek hoop die maatjies dans lekker saam, hoor? Tata maatjies, tata oom. Tata julle, tata Lily. Bye. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, this little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine. On a Sunday morning, Lord, I'm gonna let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On a Monday, I'm gonna let it shine. On a Tuesday, I'm gonna let it shine. On a Wednesday, I'm gonna let it shine. On a Thursday, oh yeah. On a Friday, I'm gonna let it shine. On a Saturday, I'm gonna let it shine.